Jesus sê die Bybel het die sonde van die hele wêreld op hom geneem. Inteendeel, die skrif sê, hy het sonde vir ons geword. Maar dan het ek 'n vraag. Hoe kon daai Jesus die volgende dag in die hemel instap? As hy vol sonde is, as hy sonde geword het, want hy het al ons sonde gedra. Jy sien die Bybel sê, hy het met sy eie bloed as 'n offer voor die Here ingegaan. So Jesus se eie bloed vir sy sondes, inteendeel ons sonde wat op hom geword het, al het hy sonde geword, was sy eie bloed genoeg om daai sonde weg te was. En dit is die bewys dat ek en jy ook in die hemel kan ingaan, want ons sondes is weggewas. Alle sondes was weggewas deur sy bloed. En jy en ek hoef nooit weer onvrymoedig te voel as ons in die teenwoordigheid van die Here inkom nie. En nou die groot vraag. Identifiseer jy met die regte Adam? Ons ken almal vir Adam en Eva, wat droog gemaak het in die tuin van Eden en toe vyeblare aangetrek het, want hulle was skaam vir wie hulle was. Maar die Bybel sê ook dat Jesus is die tweede Adam wat gekom het. En nou is my vraag. Met wie identifiseer ek en jy? Die eerste Adam of die tweede Adam? En miskien is die vraag dan, is jou identiteit wie jy in Christus is, of is jou identiteit iets anders? Kom, ons vra heel eerste, wat is identiteit? Jy sien, identiteit is wie jy is. Al jou kwaliteite wat jou definieer, als dit wat jou uniek maak, daai amazingness wat in jou is, wat in niemand anders is nie. Jy het reg gehoor, jy is nie 'n kopie nie, jy is uniek. Jy is nie soos 9 biljoen ander mense nie, jy is een, jy is uniek, jy is oorspronklik en jy is met 'n doel gemaak vir 'n doel. Daar is mense vandag hier onder ons, wat hulle hele lewe moes hoor dat hulle 'n fout is. Hulle moes hoor, ons wou jou nie gehaat het nie en jy het geen doel nie en jy hoort eintlik nie hier onder ons nie, ons verdra jou maar net. Hier is mans en vroue onder ons wat vir jare moes hoor, het was 'n fout om met jou te trou. Ek wil nie meer by jou wees nie. Ek het 'n fout gemaak. Jy is die fout in my lewe. En elke dag moet jy stry en stoei om net aanvaar te word. Want daar is vir jou geen rede om hier te wees vandag nie. Nou ek het vir jou goeie nuus. Vandag sal die waarheid jou vry maak. Die Here het allerhande wonderlike amazing kwaliteite in jou gesit, wat net jy het. Jy het 'n unieke mengsel in jou, wat jou maak, wat niemand anders het om jou nie. En toe hy Jesus gestuur het hy hom gestuur om jou vry te maak. Hy het met daai bak bloed in die hemel ingeloop, om jou vry te maak van enige leen, wat jy oor jouself hou, wat jou kan terughou. Die dinge wat ons koop in die winkels het allemaal prijstags op, en hierdie ding is 10 rand, en die ding is 15 rand, en die ding is 50 rand. En ek het vir jou nuus, jy het ook 'n prijstag vandag aan jou. 'N prijstag geskryf in die bloed van Jesus. En op die prijstag staan, onskatbare waarde. Geen geld kan jou koop nie. Jy is meer werd vir my as enig iets anders, want jy is gekoop deur die bloed van my eie seun. Nou, hoekom is ons identiteit in Christus belangrik? Hoekom is dit so belangrik vir jou en my om te besef en te weet wie ons nou is in hom? Jy sien, dit gee vir ons daai sin van self, daai kort antwoord van wie jy nou eintlik is. Identiteit, die regte identiteit, skep kontinuïteit in jou lewe. Kontinuïteit beteken, ek kan aangaan en voortgaan en vooruitgaan in my lewe. Ek het nie 'n lewe wat vashak by dieselfde plek die hele tyd nie. Ek is nie daai man of daai vrou wat vir elke uitdaging terugstaan en sê, nee, ek wil nie daar gaan nie, want ek is bang vir nuwe dinge nie. Identiteit in Christus wys vir ons wie ons is.
en wie ons in ons toekoms kan wees. Dit bepaal hoe jy anders sien en hoe jy die wêreld interpreteer en dit bepaal die plafon van jou eie potensiaal. Vandag, soos ons net nou gesê het, leef mense met 'n valse identiteit. Iewers op hulle pad het hulle alleen begin glo oor hulle self en wie hulle is. En ek het nuus vir jou vandag. Jou identiteit is onder 'n groot aanval van die duiwel en van die wêreldse stelsel. Die wêreld is vol stemme wat die heeltyd vir jou en my wil sê wie ons is. Kom ek vat 'n voorbeeld. Het jy al geluister na iemand wat vir jou vertel van al sy pyne? Ek het 'n pyn hier so in my linkerarm gekry en ek het gewonder of ek nie dalk 'n hartaanval kry nie. En het jy na hom geluister en heimlik gewonder? Oh my soul, ek het dieselfde simptome al gehad. Miskien is ek ook besig om 'n hartaanval te kry. Miskien moet ek ook na die dokter toe gaan. Ja, ons almal, nie een van ons is immuun teen dit wat ander mense sê. En ons is almal by daai plek waar ons luister en hoor en besluit wie ons is en hoe dit met ons gaan. Hoor wat sê Spreuke 23 vers 7. Dis die eerste versie wat ek gebruik in hierdie preek vandag, maar dis die belangrikste versie. Hy sê die volgende: want soos hy in sy hart of in sy siel bereken, so is hy. Soos jy in jouself bereken en besluit oor jouself, so is jy. Net soos 'n saad voortspruit, ontstaan elke daad in jou en my lewe uit 'n verskeilde saad in ons gedagtes. En die wapens wat ek en jy in die magasyn van ons gedagtes hou, kan onsself verwoes en onsself beskerm. Met daai gedagtes in jou kop kan jy jouself beskerm, maar jy kan ook jouself verwoes. Daar woed 'n stryd soos nog nooit tevore net teen ons identiteit en die identiteit van ons kinders. En daarom is dit, as jy 'n ouer is, so belangrik dat jy verstaan om vir jou kind te leer wie is hy in Christus. En ek en jy het heel moontlik nooit in ons lewe geleer wie ons is in Christus nie. Jy sien, wie jy is in Christus en of jy dit besef, gee aan jou die vermoë om goeie besluite in jou lewe te maak. Dit gee vir jou visie, dit gee vir jou fokus, dit gee vir jou rigting in jou lewe. Efesiërs 4 vers 14. Die doel hiervan, sê Paulus, nie meer dat ons klein kindertjies sal wees nie, wat deur omstandighede rondgeslinger word en rondgewaai word deur elke wind van nuwe leere, deur mense se slinkskheid en gekonkelgheid waardeur hulle dwaling beplan vir jou en vir my. So Paulus sê hierso, ek en jy hoef nie meer so kind te wees wat rondgeslinger word deur die lewe en deur wat mense en omstandighede in die lewe en geestelike leringe sê nie. Hy sê daar's iets anders. Hy sê in hakies, daar is 'n oomblik en daar was 'n oomblik vir jou en my. Daai oomblik wanneer jy jou lewe vir die Here gegee het. Op daai oomblik, op daai mikrosekonde het ek en jy bonatuurlik 'n nuwe identiteit ontvang. 'N nuwe jy. Want 2 Korintiërs 5 vers 17 sê: daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verbygegaan en kyk, alles het nuut geword. Nou daai woorde, die ou dinge in Grieks, beteken van die begin af. So hy sê, jy's wedergebore en jy het 'n nuwe skepping geword van jou begin af. Met ander woorde, jou hele verlede is uitgevee. Maak nie saak wat in die verlede gebeur het met jou of deur jou of as gevolg van jou nie. Die ou dinge van die begin af het verbygegaan. Jy sien, wanneer die duiwel jou verloor omdat jy jou hart vir die Here gee, dan verander hy sy taktiek oor jou. En hy begin altyd by jou verlede, daai verlede wat gone en uitgevee is. Daar begin hy. En sy gunsteling woorde is altyd: onthou jy. En dan kom daar iets negatiefs. Onthou jy. En so baie keer onthou jy. En met daai woorde onthou jy, wil hy jou in ons spreekwoordelike winkel op seil sit. Hy wil jou prys verlaag, daai prys van onskatbaar, gekoop met die bloed van my seun,
Hy wil hy prys verlaag en hy vra, wees jy nou eindelijk, as jy dink en onthou wat jy in jou verlede gedoen het. Jy sien, ek en jy het nou nodig om 'n nuwe reaksie op daai inligting te hê van wie ons nou is, in Christus. Ons het nou nodig om 'n nuwe identiteit hier bo in ons gedagtes en ons hart te ontwikkel en om nuwe gewoontes aan te leer wat pas by daai nuwe identiteit. En ons het ook nodig om die mense om ons te leer en te oortuig om te aanvaar wie ons nou is in Christus. En die groot, groot vraag wat ons vra van die begin van hierdie preek af, is wie is jy nou? Jy sien, jy is nie meer 'n sukkelaar wat net struikel deur die lewe nie. Jy is nou, sê die Bybel, meer as 'n oorwinnaar. Jy is nie meer daai swakkeling nie, maar jy is sterk in die Here. Depressie is nie meer jou baas nie, want jy het nou die sin van Christus en jy kan sy gedagtes dink wat lewe en vreugde bring. Jy is nie meer gebroken en weggegooi nie, want die Here is naby en in jou. Paulus sê in 2 Korintiërs 5 vers 18, en dit alles kom van God af, wat ons deur Christus met homself versoen het, en wat aan ons die bediening van versoening gegee het. Hier kom nou 'n nuwe taak of 'n nuwe doel by wat ek gesê het oor identiteit. Ons, ek en jy, moet ons nuwe identiteit so uitleef, dat ander om ons ook hierdie nuwe identiteit soek. Ek en jy moet so inkoop in die nuwe jy in Christus, dat mense om ons sê, ek wil ook so wees. Daar jy ons gevra, wat is jou nuwe identiteit? Jy is versoen en eengemaak met die hart van die Vader. Ek wil begin land. Romeine 8 vers 2 sê, die wet van die gees wat in Christus Jesus die lewe gee, het jou vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Ek wil dit weer lees. Hy praat van twee wette. Hy sê die wet van die gees wat ons in Christus Jesus die lewe gee, het ons vrygemaak van die wet van die sonde en die dood. Dat jy, Adam, het die geëet van die boom van kennis van goed en kwaad, en daai boom van kennis van goed en kwaad sy vrymoedigheid weggevat, en het vir my bewustheid gegee van die feit dat hy naak is van alles wat verkeerd gaan en is met hom. Maar die Bybel sê, is 'n ander wet, is die wet van die sonde en die dood. En daai wet het ons vrygemaak, en dis die wet van ons lewe in Christus. Die wet van Christus gee vir ons lewe. Ons tree nou op, en ons is ook 'n seun of 'n dogter van die koning. En 'n seun of 'n dogter van die koning, prinses en prinsesse, het voorregte en verantwoordelikhede. En daar het nou sekere voorregte bygekom, omdat ons besef wie ons in Christus is. Maar daar het ook sekere verantwoordelikhede bygekom van wie ons is. So ons is seuns en dogters van die koning. En dit maak van ons erfgename, en daarom sê Romeine 8 vers 17, maar as ons kinders is, is ons ook erfgename, erfgename van God en mede-erfgename met Christus. Met ander woorde, hy sê, ons is mede-erfgename van Jesus self. Dit wat Jesus erf, erf ons ook. Ons deel in die erfporsie van Jesus. En hoe som ek dit op? Dit beteken in Afrikaans, jy het 'n lewe om na uit te sien. 'N lewe van vrymoedigheid, 'n lewe van soos die Engelsman sê, boldness. Jy kan ontdek wie jy in Christus is, en jy kan uitsien na jou toekoms wat die potensiaal, die plafon van jou potensiaal het gelig. En ek wil jou huis toe stuur vandag met hierdie goeie nuus. Jy is nie meer die ou mens nie, jy is 'n nuwe mens in Christus. Ontdek jou nuwe identiteit. Groei in wie jy nou is en moenie meer salken huil en jouself tekort doen oor wie jy was nie. Jy is 'n nuwe, 'n splinter nuwe skepping.
En ek wil jou vandag seën met hierdie woorde dat jy sal hier uitgaan en jy sal elke oomblik begin ontgin en elke oomblik begin geniet, want elke oomblik tel en elke oomblik behoort aan jou, want jy is 'n nuwe splinter nuwe skepping. Ek wil jou herinner, gaan na agape.co.za en hierdie notas is getik daar, gaan lees dit weer en op dinsdaande in ons shorts op ons channel het ons 'n 60 sekonde opsomming van hierdie woord, want baie keer het ek hier net nodig om herinner te word aan hierdie woord. En gaan na ons website toe as jy ons graag wil ondersteun om hierdie amazing boodskap aan ons hele land uit te dra. So jy button daar kry, so die Engelsman sê, wat sê bydra en belê asseblief in ons gemeente. Dit gaan ons help om aan te hou, om jou te help en jou geliefdes op te lig na dieselfde plek waar jy is. Dan jy laastens, deel hierdie woord en stuur hierdie video se link vir almal wat jy ken, want hulle het nodig om hulle nuwe ek saam met ons te ontdek. Kom ek bid vir jou. Vader, ek wil elkeen vandag seën wat na my geluister het om te ontvang wat u gegee het. Ek wil elkeen seën met 'n hart en oë wat kan sien wat u gedoen het toe u van ons 'n nuwe skepping gemaak het. En as daar mense is wat nog nie daai stap geneem het om te sê kom woon in my hart nie, bid ek vir genade en insig vir hulle vandag dat hulle daai groot groot stap wat alles verander sal doen. En ons eer dit daarvoor in die naam van Jesus. Amen. Geniet hierdie week, geniet elke oomblik voluit en ek sien jou volgende week, selfde plek, selfde tyd, mooi loop.